Môre julle. Dis Vrydag die 15de. Ek wil 'n boodskap uitstuur. Ek dink vir die meeste mense daar buite wat sukkel. Ek weet daar's baie mense wat sukkel daar buite wat die lewe druk 'n mens. Jy verloor jou werk, finansiëel. Daar's soveel goed daar buite wat 'n mens druk en die mense wat omgee sê hou aan glo, ons bid vir jou. En partykeer is dit nie wat jy wil hoor nie en maar ek wil vandag vir julle sê asseblief hou aan glo, hou aan hoop, hou aan bid. Gaan op jou knieë en bid. Dit is nie maklik nie. Glo my, dit is nie maklik nie. Maar ons weet daar's 'n groter God daarbo wat ons kan help. En al sien jy nie nou die uitweg nie, al gee hy vir jou nie nou die antwoorde nie, maar glo vir my, hy het antwoorde en hy gaan vir jou antwoorde gee en daar's altyd 'n uitweg. As mens terugkyk en in jou pad en dink waar jy is en waar jy nou is, baie mense het geval in hulle lewe, het weer opgestaan. En baie sê, ja, dis te danke aan die persoon wat my gehelp het, of daai persoon wat my gehelp het. Maar mens moet eintlik teruggaan en sê, dankie Here, die Here het mens gehelp, die Here het mens deurgedra. Ja, dit is nie maklik nie, glo vir my. Maar as ons net op ons knieë bly en die Here aanhou loof en prys en bid, glo ek, hy sal 'n antwoorde vir jou gee en hy sal 'n uitweg gee. En weer eens, dis nie jou tyd nie, maar is die Here se tyd. En mens moet geduldig wees daarop. En mens moet dit ook nie najaag of hoe hulle in Afrikaans sal sê, ryp druk nie. Maar ja, weet en besef net, ek weet daar's miljoene mense daar buitekant wat deur erge dinge gaan, siektes, soos ek gesê het, werk verloor, finansiële druk. Party mense weet nie eers waar gaan hulle kos kry vandag nie. Ek wil vandag vir julle sê, gaan op julle knieë en bid. Vra die Here vir hulp en glo vir my, hy sal julle antwoord en hy is daar vir julle, elke tree. En moet dit nooit vergeet nie. En ek wil weer eens net dankie sê vir almal en hou aan, bid net en glo. Ek weet dis nie maklik nie. Ek weet om dit te sê is die maklikste ding om te doen nie, maar dis al wat mens kan aan vashou. En glo vir my, daar sal 'n deurbraak kom. Nie nou nie, miskien môre nie, maar daar sal 'n deurbraak kom. Die Here het klaar jou paadjie vir jou uitgelê. Hy weet presies wat jy wil hê en waartoe jy op pad is. En glo vir my, die Here laat nie sy kinders agter nie. Hy kyk na hulle elke dag. Dankie julle. Lekker dag.